Ons is hier by Johannesburg International Motor Show, by Mercedes Benz stalletjie. Hier by die AMG, soos julle kan sien, trek dit seker die meeste mense by die hele skou. Hier is enigiets van 'n kanarie geel SLS tot 'n nuwe E-klas vanaf 4 miljoen rand al die pad tot 700 000 rand vir hulle AMG reeks.